Goeiemôre aan al die graad 1's en julle ouers daar by die huis. Baie welkom terug by ons volgende wiskunde les. Ons gaan bietjie vandag kyk na groepering. As ons dink aan groepering, dan hoor mens dadelik die woordjie groepe. Groepies beteken ek moet gaan omkring of ek moet dit gaan verdeel in verskillende groepe. Soos wanneer ons byvoorbeeld in die klas in 'n groepie werk, dan vat ons die hele klas en ons deel die klas in groepies. Verskillende, mens kan amper sê verskillende hoopies of verskillende bonneltjies wat mens dan nou maak. Nou, juffrou sê nou hier vir jou by die eerste skyfie met die blommetjies op, gaan omkring groepe van 2. Dit beteken, jy moet die blommetjies gaan omkring, onthou elke kringetjie wat jy maak is dan 'n groepie. En jy moet dan maak dat daar 2 blommetjies in elke groep is. So omkring groepe van 2. En dan vra juffrou vir jou, hoeveel groepe is daar? Nou kom ons kyk eers gou of ons kan groepe van 2 gaan maak. Kom ons begin gou dan trek ons die groepe. 1 2 3 4 5 6 7. So ek het 7 sirkeltjies of 7 kringetjies gaan maak, wat dan beteken ek het 7 groepe. Nou vra ek vir jou daar by die blokkie, hoeveel groepe is daar? As ek hulle dan gaan tel, het ons mos gesê dis 7, dan skryf ek my antwoord in die blokkie, daar is 7 groepe. Maar nou moet julle mooi onthou, daar is 'n verskil as ek vra hoeveel groepe is daar, en as ek wil weet hoeveel blomme is daar. Om die groepe te tel, gaan tel ek dan die groepies wat ek gemaak het of die sirkeltjies wat ek getrek het. Maar nou kan ek vir jou 'n ander vraagie vra en by jou wil weet, hoeveel blomme is daar? En om die blomme te kan tel, gaan ek dan 'n sommetjie skryf. Ek mag nie net sê, daar is 14 blomme of 18 blomme of 15 blomme nie. Ek moet altyd 'n sommetjie daarvoor skryf. En onthou, 'n ander woord vir 'n sommetjie is 'n getalsin. Om dit vir julle 'n bietjie makliker te maak en seker te maak, ons skryf die regte aantal getalletjies neer, wys ek dit vir jou met regmerkies. Goed, nou wil ek die sommetjie weet, hoeveel blomme is daar? En onthou, omdat ons groepe van 2 gemaak het, gaan ek dan nou ook in 2 stel. So ons kan vinnig gaan, dan kan ons gaan sê 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Goed, dan weet ons 14 is my antwoord, maar dis nog nie my som nie. Nou kan ek hom gaan skryf. Nou maak ek 'n regmerkie om myself te help. Dan skryf ek my eerste een neer, 2. So vir elke regmerkie mag ek dan 'n 2 skryf. Op die manier maak ek dan seker dat ek nie meer sommetjies of meer getalletjies het as wat ek groepe het nie. So 2, die volgende een, dan plus 2, dan my derde groepie, plus 2, my vierde een, plus 2, my vyfde een, plus 2, dan mag ek hom skryf, my 6de een, plus 2, en dan my laaste een, plus 2, is dan gelyk aan 14. Op die manier weet ek, vir elke regmerkie wat ek het, mag ek dan 'n getal 2 skryf. Goed, so 2, plus 2, plus 2, plus 2, plus 2, plus 2, plus 2, is gelyk aan 14. En hoekom tel ek in 2's? Want ek het groepe van 2 gemaak. Reg, volgende sommetjie. Nou gaan dit sommer vinnig gaan, want julle is nou klaar slim. Goed, juffrou vra vir jou. Omkring groepe van 3. So dit beteken, in elke groepie wat ek maak, moet ek 3 slakkies hê. Groepe van 3. Kom ons begin. Nou omkring ek. 1, 2, 3, 4, 5. Maak net weer doodseker, gaan maak seker jy het nie 'n slakkie gemis nie. En in elke groepie moet daar dan 3 slakke wees. As ek dan my groepe tel, in die blokkie, hoeveel groepe is daar? 5. Reg, maar nou is my som nie klaar nie, want ek wil nie net weet hoeveel groepe is daar nie, ek wil weet hoeveel slakke is daar. En hier kan ons nou nie weer in 2's gaan tel nie, want onthou, ek het groepies van 3 gemaak, so ek moet elke keer gaan sê 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3. Kom ons begin gou. My eerste regmerkie, dan mag ek gaan skryf 3. Plus 3, plus 3, plus 3, en dan my laaste een tel ek, plus 3, en as ek dit dan by mekaar gaan tel, dan is dit 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3,
is gelijk aan 15. Goed, volgende omkring groepe van 5. Nou gaan jy vir vinnig daardeur gaan, want jy is nou al baie slim. Hoeveel groepe is daar? Onthou, groepe van 5 beteken ek moet 5 pere gaan tel en dan 'n sirkel maak. Dan weer 5 pere tel en 'n sirkeltjie maak. 5 pere tel en 'n sirkel maak. Nou ons kan dit sommer vinnig tel en sien daar is 1, 2, 3 groepe van 5. As ek my sommetjie gaan skryf, weet ek mos nou, ek werk in vywe. Goed, so ek maak my eerste merkie, dan mag ek 'n 5 skryf. My tweede groep, plus 5. My derde groep, plus 5. En dit gee dan vir my 'n antwoord van 15. En onthou, hier kan ek mos in vywe gaan tel, want ons leer mos nou al mooi in vywe tel. 5, 10, 15 is my antwoord. My laaste sommetjie. Omkring groepe van 10. Hoeveel groepe is daar? Groepe van 10 beteken ek moet 10 gaan tel, dan mag ek 'n sirkel maak. Dan moet ek weer 10 gaan tel, dan mag ek my groepie maak. En hoeveel groepe is daar? Dis sommer maklik om te tel, 2 groepe. Wat gaan my sommetjie wees? Omdat ek groepe van 10 gemaak het, moet ek ook in 10's gaan tel. Dan is dit mos 10 plus 10 is gelyk aan 20. Goed. Dankie graad 1, juffrou, hoop julle het hierdie werkie sommer maklik verstaan en dit gaan julle nou help met groepies. Mama en papa kan by die huis vir julle enige ander sommetjies gee waar julle groepies moet maak. Probeer dat die antwoorde nie te groot is nie, ons werk nie regtig met antwoorde groter as 20 nie, behalwe as ons in 10e tel. Later in die jaar gaan ons wel met groter getalle werk, maar om die begrip van groepering net eers reg te kry, doen ons 2's en ons kan groepies van 3 maak, groepe van 4, groepe van 5 en dan groepe van 10. Lekker oefen by die huis aan hierdie sommetjies. Soet wees, sien julle weer, tot ziens!